voor ek hom introduce, is iemand wat die week onder baie enorme druk gewees het en is 'n ou wat regtig sy gemeenskap dien, wat die game serve en natuurlik wat sy tyd en tyd is belangrik, JP teraf weer. Tyd kry ons nie terug nie, ons families en ons girlfriends etc. En hy offer dit elke week op. En hierdie man was baie getrotseer, maar hierdie week op social media, maar die ding is die Lions don't care about the opinion of sheep, man. Of hoe sê ek McNeil Garant? Dankie Osie, dankie. Goeienaand man, goeienaand. Ja, ek is so verlief op die quote wat jy by my kom los het. Lions don't care about the opinion of sheep. Ons mighty, ons goeie. Dis Vrydag, dis Geesbou, is week 4. Ek kan amptelik sê ek is terug na week 1. En ons is hier om die Sanlam Boland top 12 4 te unpack. Ek is bly die manne vat nie so 'n slukkie van hulle koeldrankie mee. Because guys, die excitement bou op. Die is seker die mees interessante ronde wat ons het in die Sanlam Boland top 12. Ek meen die permutations gaan ons later dan kyk, ons gaan na die logs kyk, maar gents, Travee, hoe excited is jy vir môre se games? Ek is excited. Môre is National TV. Op National TV. Baie belangrijk. Was hij Engels of Afrikaans? No, that's English love. Ja, nee, ik is excited. Ik denk dat is een van die grootste. Niet die grootste niet, maar een van die grootste wedstrijden wat ons gaan doen morgen. Daar aan de kant van Geesbou. En die ene keer daar aan de kant van Robertson, dat is niet zo groot. Maar ik moet voor je zeggen, ik denk morgen gaan het erin. Ons gaan definitief die weer unpack ook hier op die show. Maar voor ons dit doen, moet ons kyk na die Try of the Week contenders. Daar's 5 van hulle en julle moet vote vir wie is die top dog. So ons is nou weer terug. Check dit uit. Bal wat mooi gedra word deur die duiding. Die nummer 11. Mikhail Hansen, dis Mikhail Hansen kan dit by die ander bal geloop maak en subside. En dis Mikhail Hansen. Wat een wat klop met 'n sidestep en hy gaan druk het onder die palle. Dis nou Daniels wat die bal speel weer. Hier Daniels van die Badali wat nou hier gaan die bal wat daar bemiste kan word. Die swart is dit weer aan jou. Die heel agter Daniels sou sop. Ek het die spoed hy word die spoed hier. En hy laat loop. Trente 70 meter kry op 'n onverwaarlike druk. Die bal gedra nie vir Roses United, weer Williams om die draai, lang aangee vir Isaacs, vinnig aan die Fransman, en vir Jacobs aan sy buitekant, Adrian Jacobs kry sy hand weg, het gaan het 3 wees, is Jaden Fransman, is Roses United, wat die 3 druk, kan dat die Hij geeft voor Mahoney wat aan gaan val. Hij klopt klaar, 1 man, nog steeds op zijn voeten. Hij klopt 2 man, 3 man, 4 man. Die beste lijn is nog steeds Mahoney. Nog steeds Mahoney. Als Mahoney. Hij gaat hem terug. Hij terug op. Mahoney. Jouw dwara. Westbank, all congested in the one area, finally kicked downfield. It's Quipman, lands in the hands of a Westbank winger. That is Brandon Apollos. He's going back inside as Kevin Skippers, going all the way. Here comes Solomons. They're running rampant right now. Samuels will stop it to Westbank. Wat stadig maar seker nou weer terug in die wedstryd wil kom. Cecil Miller, sy die agterlyn, Cameron David, John Lee Skippers, sal hy al weer eendag gepraat van die lyn wat hierdie man aankom. John Lee Skippers, hoe je en voetbal en try hebben, en stop en John Lee Skippers, hoe in dim. So, those are the Try of the Week contenders. I just told the boys I had to, do a little reset here to default. Let's go back in the language barrier here because I'm very used to doing it in the English. But McNeil, before we go into our first ad break, there's probably a couple of people online we want to say hello to. Ja, het is Vrydag en die mense verkies maar om net te luister in plaas van te sê waarvan hulle kyk, maar ons wil vir hulle goeie naam sê, maar 'n spesiale goeie naam aan Jolandi Olifant Alipad van Woester
the people's team. Oh, Woeste in the house. As groot dinge wat môre op Woeste gebeur. James, hoe lekker by julle? Ons het hier so, ons moet die hoofsnoek van Kraaifontein. Santal van der Vet, ons groet vir jou. Dankie dat jy ingeskakel is. Jy is altyd hier om lekker met ons te chat. Rufus Box sê hy is van Namibia. I wonder if it's wind corner in Namibia. Is it wind corner? Windhoek? Kykie, wat is die van die Engels en goed is Huh? wat is en hy nou weer. Ek voel dit direk van jou. John Fortuin, Yes, goeienaand. Hy sê naand manne. My mic is aan, hè. My mic. Oh, julle sit nog as my langs aan sypie. Nou net die kommentator wat daar skryf. Is dit? Champaleni Mike. As hy man. Is dit- As hy man. Quality. Ek sien dit MC Kloon. Is hy? As hy is in die huis. Bemanlig. Hier vir Denton Roberts. Ashley Lots. Wat is Hy's gegroet. Morne Sias. Wie is daar nog daar? Is daar nog niemand hier? Ah, Wel, is, niemand hier. Wie is is dit? Ja. Maar ons gaan hulle nou uitsort, moenie Anisha. worry nie. Because ons gaan nou na ons eerste ad break toe, but before we do that, hit that like, share and subscribe button right now, and of course, follow us on YouTube and on Facebook as well, at N8 Sports TV, but we're going to go to our first ad break, and it's our sponsors ad break, Sanlam. Welcome to the game of life. At kickoff, it's 0-0. What you do next decides the result. Make a good decision, you're ahead. Make a mistake, you're chasing. You need a good plan and a great team behind you. Live a life of confidence, today and every day. Of course, Sanlam, our equity partner, or Sanlam Boland top 12. But gents, we've got a lot to unpack tonight. Massive evening. But before we get there, the importance of sponsorships. How important is it to have brands like Ambro, Vuma, Santam, Tekitown, to have all these brands on board, Trave? Sypie, hoekom vat iemand aan mekaar met my? Sy maak my nervous. Ek het gesê laat hom sweet. Maar Dat hy sweet. daar's 'n statue van jou buite die dorp, so dis hoekom. Maar nee, op 'n ernstige noot, dit is baie belangrik om brands of borgers te hê. Dit is net om die unie vorentoe te vat. En ek bedoel, dit is om te belê in die laer areas, ek praat van top 12, top 14, top 16 en after so. Yeah, and James, I mean, we've got yeah. a lot of things here. We've got a lot of things. We've got our player of conference. We've also got our Take It Down player of the day. So it's important to give back as well, because Take It Down is doing something major in the communities every single game week. So just in terms of Tekitown, 480 branches in shops. Sanlam 105 years old. So it's brands that have stood the test of time. And I think the most important thing is when you take a boy out of a community, you give him confidence. And that's what Sanlam is all about. It's authenticity. It's bringing that boy out. Hy kan in die stede gaan. Hy hoef nie snaaks te wees om skaam te wees. Ek is van 'n klein dorpie nie. So ek dink dit is baie belangrik. En Tekitown is regtig amazing wat hulle doen. En weet of jy geweet het jy kan lay-by daar by Tekitown. Oh yes, ja, ek het by hom gelei by Ek kan lekker lay-by oor 3 maande. Soos net so saggies op die sak. En as jy reg is, dan tel jy hom op. Maar McNeil, ek dink die belangrikheid van die ouens wat inkoop. Hoe important is dit, of hoe belangrik is dit vir hulle om by clubs ook betrokke te raak? Wow. Hy is Afrikaans of is? Hy was Afrikaans, né? Jy het hom maar. Okay. Die language barrier gooi vir my. Maar vir so 'n groot brand om by 'n klub dat weer eens het geen confidence dat sê vir 'n man van Ierlands kloof dat 'n groot company sien vir my raak en ek dra nou soos Ambro word gedra deur Engeland. Ek dra dieselfde bits. So ek gaan harder werk in my game step up om meer raak gesien te word deur so 'n groter company deur Tekitown. Daar kan Tekitown permanent sponsor, personal sponsor van my word. Dit is net vir confidence boost en net om die klub in die gemeenskap of waar ook al dit is verder te kan lig. Ja, as jy net van my kant af, ek dink dit is so belangrik, die borg stel belang in jou net soos jy is. Ek Yes. dink jy ons verstaan daai nie. Baie keer mense wil nou iewes skielik verander, jy wil nou anders te nee.
be yourself. Die borg hou van wat hy sien, die produk, die natuurlike produk en ek meen dit is wat hulle wil sien. So die boodskap aan mense daar buite vir clubs daar buite, the product you have, keep that authenticity. Hou daai oorspronklikheid, maak dit beter, but it is good enough. En Sanlam is vir almal. Dis nie nou iewers skielik as ons nou die Sanlam badge sien, nou moet ons maar met 'n rah praat nie. Sanlam is vir almal. Ek wil nou net vra as jou pool is uitgesoot. Ek is uitgesoot, ek het agter die polis, ek het uitgesoot, ek het seker gemaak, ek en my vrou gaan lekker agter die. There we go, there you have it. Sanlam, natuurlik die equity partner van die Boland Rugby Unie en ons moet nou gaan kyk na wat verlede week gebeur het, want guys, wat 'n week wat vir ons voorlê, maar dit het alles gebeur met wat verlede week gebeur het. Ons kyk sommer daar eers na die 3 uur games. Kerels, Delicious teen Wesbank. 53-19. Mac, jy was daar by daai game. Vertel ons 'n bietjie meer. Nee, dat Delicious Wesbank nee, ek was by die Safcall. Maar jy het die game gekyk. Sorry, hy was 'n klapper die lag en hy was by Safcall, sorry. Maar daai game, Traweg ek het maandag aan vir Traweg gesê. Delicious Wesbank is besig met 'n plan. Want met daai 50-tal wat hulle opgesit het hulle die point difference daar in daai pool uitgesort. So nou is dit 4 punte kan jy optel en indien dinge afkom op daai point difference as hulle soort van uitgesort. Nou, as ons nog gaan kyk na die ander game, daai ander 3 uur game. Bella Vista was 'n must win teen Mamre. 56-24. Japes, groot wenner vir Bella. Ja, ek dink well done vir Bella. Hulle was op 'n tydjie, het dit gelyk, hulle is so seep, hulle wil gly, hulle wil nie gly nie, hulle wil deurgedruk. Obviously as hulle daar gegly het, dan was dit 'n ander storie hierso in die Appelland môre. So ek dink well done vir Bella. 4-3 gedruk, een persoon 4-3 gedruk. Hoe amazing is dit? En ja, dit het nog nooit gebeur in die top 12 nie. So ek moet net daai jongman se naam moet ons kry. Ek gaan dit nou vir julle kry. Soek hom so lank. Ja, maar daai 4-3 wat gedruk was, it was history made. So we need to acknowledge the individuals. Why? Because it's about talent identification. Yes. Skippers. Johnny Skippers. Quality. Outside center en hy replace daar af Duran Nasson. Dankie. Wat 'n cavalier is. En wat 'n backup is hy nie om iemand in te bring. Nog 'n nugget. Duran Nasson, a backline player of the year last year. Yes. Ja. Is dit nie so nie? Definitief. En terwyl is lekker om te sien hoe daai ouens deur die system kan kom. Is 'n Bella boy. Hy replace wat Duran Nasson. Is nie maklik nie want Duran skop pale toe. Duran is en ek verstaan. Is 'n evil vir soms spanner hy left kickers, maar hy was 'n skopper jouself en hoe Overberg. Come on man, come on mate. Maar on a serious note vir ou om net te kan step up, Duran Nasson gaan weg, groot leemte. Hier step hy op, druk 4-3. Sorry man, voordat ons op daai punt kom, sê net gou vir ons man, jou fly of daar asseblief baie belangrik. Mense mag wel heel weet. Kyk iets, ek het gespeel, ek het 10 gespeel. Yes. 10 vir Overberg. Nee. Laat ek jou sê, so kort gou. Die span begin. Okay, quality. C-span. Ja. Maar ek het altyd gesê, Sy's 'n geleerde ou, jy gaan by die alfabet. Kyk by die skole word jy gekies, jy word daar 'n oefengroep gekies. Yes, squad. Die squad word ek was hulle waterboy. Dan sê ek altyd vir hulle, kykie, ek gaan hier speel man. Dan sê hulle vir my ja. Okay ja. Ben tip hulle so. Grie water. Ja, bedag grie water so. Ja. Ek sê okay, nee, is reg. Maar ek het nooit opgehou werk aan myself nie. Ek het nooit opgehou aan tyding vir myself sê nie. Ek gaan nou wees. So wag gou, mense dink mos jy stoot net Shoprite trollies. Jy stoot nie net trollies, jy het flyboek gespeel. Kon nie maar hoe nie. Wat hy nou is. Meneer. Dit was daar musiekkameras by my. Maar ek het gehoor, ek hoor hy het jou YouTube klips gekyk. Meneer, ek het vir jou afgetrap. Ek gaan net winkel toe, ek moet weer terug. As dit nog nie is klaar nie. Maar sê gou vir ons hier by die top 12, hoe dink jy daai ou wat nou skippers wat nou in Duran se plek was en nie die skoppe. Hoe belangrik is die skoppe in die top 12? Nee, belangrik. Ek bedoel as ek kan ek julle gou 'n bietjie terugvat. Vat my, ek wil nou nie mense se harte seer maak nie. Maar daai skop daar aan die kant op wat? Hierso, op die ander kant. Uit die Rous. Glaskasel. Uit die Rous. Dit was 'n skop. Hy kon in die top 12 wees dit. Ja. Hy het 'n skop gemis. Moenie so hard praat. Ek wil nie so hard praat nie, maar. Man is hard sê want daai man wat die skop moes gevaar het,
wat die 90% kicking rate is. Hy speel nou vir 'n ander klub. Wag, julle kan nie meer Rangers op kap dit sê as ons die skop net voor daai een. Honestly, ek was op die pad toe ek daai sien, dis ek okay, hier gaan ons dan. Want die skop voor daai een was byna 60 meter as dit nie meer was nie. En hy het hom lag teë gesit. En met daai ene toe sê ek okay, nee, maar dis kerels, want wag, die een is makliker. Julle is nou baie biased, so ons hier met top 12 was. Ons is julle is die biased. Hulle gooi oor die enke hierdie hele show. Daar weer die probleem. Kom ons gaan gou net terug. Ons gaan nog nie terug want julle is al lankal by die stats. Ons moet nog by die stats kom. Anyways, 97 points to 19. Wie sou kon dink? Saldanha. 100 wedstryd. Trap weer. Dit is die tweede keer wat dit gebeur in die geskiedenis van die top 12. Wie was Roses? Yes! Roses het vir Athletics geraspas. En die ding. Ja, meneer. Ek kon nou julle Maar weet jy eendag op maandag op na die naweek gechat oor hy gerasburgheid wat Athletics gekry het. Ek kan nou julle daaroor gechat. Daar was baie 3. 14. Guys, daai's baie tries. Gee 'n boekie vir my, gee 'n boekie. Maar terwyl weer 97 punte om away te gaan. Wow. Jy gaan speel 3 die middag in van Reinsdorp. Ek het gehoor dit is 15 Is 50 grade Celsius hier Son buite. hang nie op jou kop. Die son steek daar so. Weet jy wat? Ja, what character? As jy dat JP het nog as iets interessant gesê in die begin voor die show. Toe sê jy moet strak sê en ek dink Eagles het nie gelyk soos 'n span wat gestruktureer is. So daar was die setup hier. Sal dan het gekom. Hulle het hulle oefenprogram veld toe gevat en hulle het net hulle Kan ek 'n nugget bysit en ek dink dit gaan vir ons ook help met die res van die flow. Rugby is about momentum and it's about taking that moments and opportunities. So jy sal kyk in daai game, daar's een keer sal dan druk sommer 3 keer in 'n ry. Afskop balle op poep try. So jou moraal is laag. Die mense kan maar sing hier buite, die son kan maar sing 10, maar jou moraal is laag en Saldanha het net 'n snif in die neus nodig gehad. En dit is wat baie met ander wedstryde gebeur. Daai 53-19 en 56 Absolutely. Iets momentum swing is and then you can't come back from that is. Ja, maar Mac, ek wil nog vir jou net so gou van 'n vraag. Ek bedoel 3-3 in die space van ek dink dit was 4 of 5 minute. Weet jy, hoe kry jy wat is in jou mindset as jy in 'n attacking team is? Ek bedoel, it's hunting for the kill nou. Kyk, as ek in daai attack is, dan as dit net terwyl die skopper nog gaan, as ek boys nog een. Ja. Nog een. Reset. That's easy. Nog een. Ons doen net wat ons nog heeltyd doen. As dit deur die hande moet gaan, dan laat hom deur die hande gaan tot op die punt en ons druk dit heeldag 3. Hulle sal, ek sê dit, hulle sal heeldag daar te eiland staan. Ek sê dit net so. Kan ons gou tegnies wees? Kick off received. Coach, Ons gaan nog kom by die stats. Ons gaan nog kom by die stats. But just on that point, kick off received is so important. Because if you score a try and you don't receive the kick off well, that try doesn't count. Ja. En dit is wat sal dan. En ons praat dan van die kickers, net so nog 'n nugget. Die zones wat jy inskop as 'n kicker is belangrik. Van as ek weet jy baie mense weet jy, baie coaches weet jy, as 3 different zones wat jy inskop. Jy skop 'n contestable of jy skop 'n pressure kick vir die exit. Gewoonlik in die corners is jou of 4 zones, gewoonlik in die corners is jou exit kicks waar jy vir hulle onder pressure wil sit. En Eagles het altyd gegaan vir die contestables. En daai is jou downfall want al wat hulle maak is hy Daniel Temmel, hy ons is lank. Die van Joshua Haker, hy was lank. But they didn't have a good chase line. So they didn't, yes, there was no line speed. Ja, so nou Mac, al wat hy maak is hy klap die bal terug en hy gaan skole. Want daar's niemand wat dit doen vir Eagles nie. Niemand op die chase line, niemand gaan om die bal af te klap en dis die goedjies wat hulle moes aangewerk, maar guys, net so voor ons by die comments kom, Mac wil jy nog iets bygesit het daarso? As daar comments? Ja. Ons gaan maar na die comments toe voor ons na die 5 o'clock games toe gaan. Goeienaand Selma, America. Dis is America. Is nie Amerika nie, is Amerika. Sy Safis Aptrawe en 'n groot konne Mahoney fan. Grazialda Robert sê goeienaand al die pad van Houston met my. Ek is binne SWN bo en hy sê sy try of the week gaan aan Mahoney Cedric Boysen. Die koring gaan van die kaf geskei word môre. Safis Biala groot.
Types, lekker daar op Ek het Facebook. gou hier, Dimitri Jacobs. Ek dink hy's Was ou wat dit die check? naby is, hy naby, Ja. nee, Ja. Dimitri, nee. I see die current Overbook Challenge kampioen. Nie vir lankie. So hy's nou, Waarom maak iemand skills Hy sê skippers gaan nie môre so maak nie. Uit sy magerman sê is hy nooit vir my. En dan Gary van Sanlam. Baie belangrik. Gary se naandeyster sterk dat al die klubs se môre. Ek sal in Garabou wees vir die Safco Bella game. So Gary gaan hierso wees en dan Chantal Shelton Boysen se naand sy manne en dan Chantal van der Ven sê Daniel Tim sal môre sy eerste game speel na die band. Oh ja. So kudos ons toe. Ons baie kontroversieel gewees daarom daai. Nou is hy ou terug, so ons gaan kyk Ja. of die ou aan die gang is. Ja, ons kyk. Daai was nie my ding wat geval het. Ons kyk maar. Ons moet nog gaan na die 5 o'clock games toe, guys. Net so vinnig. Ons begin sommer daar in die middel. Roses hosting 29-21. What a game. Wow, Inlight Sports en natuurlik daai game gedoen met LC en die manne daar so Dawie Lawrence ook lekker daar gesit, lekker insig gegee daar op die wrap-up so maar Jens Travee, wat 'n game. Skrik vir niks. Gaan vegkoppie. Jy wen nie maklik daar nie, maar hulle was naby. Hulle was naby. Sy wen nie maklik. Was hy dit? Ek gaan ook 'n nugget in gooi. Gooi hom. Met 'n sous, Gooi met 'n hom. sous. Ja. Is moeilik. Ek dink Roses is die jaar heeltemal 'n ander span. Hulle is heeltemal 'n ander groep spelers saam. Dit is moeilik om vir hulle te gaan klop daar vegkop. Ek bedoel, maar Houston het gegaan. Daar's 'n paar spelers wat hy gespeel het. Ek dink Cameron plaatjies. Ja, hy het gespeel en dan ook Novin Fuck het hy gespeel. So dit gaan snaakse vleuel met so kort tree. Wat se ouetjie? Spandiel. Ja, Dis die Spandiel. jellybean. Man met die blou broekie gedra, hè. Sanlam Playoff Conference week voor hy. Yes. So- Hy het gespeel. So daar's 'n klomp faktore betrokke daar by daai wedstryd. Maar ek bedoel, soms kan individue 'n wedstryd wen vir jou, maar definitief Roses wat hulle vaste fasette uitstekend geweest. JP gepraat van vaste fasette. Yes so guys, set piece. Is belangrik want Houston pride hulle self op hulle set piece. As ons kyk na die stats, David Gerber is een van die top in die top percentiles van een van die goeie ingooiers. ja, hy's brilliant vir as hy of blank wat ingooi, né? Maar think about it, set piece is baie belangrik vir beide spanne. Set piece is very important. I just need to add one thing with the Roses. They play a very running game, very mobile. Gaan kyk vir Roses baie mobile. But kudos to the coach. As een verandering wat hulle gemaak het. Fortuin op 9. Fortuin op 9 het daai balle geskop, hy het gras gevind, contestables. Hy het gelyk soos Faf op sy beste. So kudos to the coaching staff en almal het gepraat van Percy Williams, van die bankras experience. Jy kan sien as hy loop en hang die experience once ek kyk terug. Maar Oud Boomstom kyk jy hy luister. het experience, but the kicking game, which is something that's lacking in the Boland. Ja. And Roses penetrated that very well. Ja, wel Roses 29-21 daar. So ons gaan gou na die heel onderste game toe, want die game bo die Darling Robertson game gaan ons 'n bietjie verder mee bietjie chat daar so maar. Safcall 29 Young Hamilton's 10. Mac Safcall was op die ropes op 'n tyd wanneer Hemies moes net in hulle system en syfer gespeel het. Daar was 'n paar keer wat hulle vir Saffies lelik teruggedruk het en dis wat ons almal sien wat gebeur. Kyk, as ek kan het gou sê. Hy kan dit doen in die game, maar vir hoe lank? Ja. Hulle het die druk toegepas op Safcall, Safcall het dit absorbeer. En dit het net gelyk asof hulle nou sien, okay, dit werk nie meer, so kom ons val terug. En as jy terugval in Safcall dan, ek meen 10 baanies kry vir Rootford kry Benjamin kort op sy skouer. Ja. Daar is die hele defense lyn oop. Want hulle het nie hy constant pressure gehou waarmee hulle begin het so. Ja, Travee broken play. Saffies gevaarlik. Kon hom hou nie. Kom haar deurgesny soos 'n Manjora bly. Ja. En hy penetreer daai defense en as hy stop aan die man nie. Die lem. As hy keer, ons moet vir hom die lem noem, die nuwe lem. Die lem. Mina Vaseline sakkie. Sy sê hy's nat. Hulle kan hom nie keer. Nat moenie Vaseline. Ek bedoel, ek het nooit sopie geëet. Ek bedoel as jy kyk na daai man se step. Hy help eers soom toe. Toe kom hy terug.
Toe staan nog 'n lyn verdedigings wat wag daar. Toe gaan hy gat net so oop. But die ding is ek weet ons gaan oorgaan na die volgende segment toe. The difference between the Roses game and the Safkol game, once again kicking, the way you kick. Hulle skop in iemand se keel, maar nie net daar nie. Ja. Ragged defense line, ek is hy ragged nee. Dis 'n movie. Maar hy defense line, hulle is nie connected nie. En as hulle nie connected is nie, dan lyk dit soos dit lyk. So in die Boland enige man gaan vir jou skeer met daai defense. Maar Mac, daai is van Connor. Daai is spatial awareness. Daai is attacking space, noticing waar is die gaps in die veld en hy doen dit brilliantly. Dat kan jy vir hom gee. Maar ek weet nie of ons dit gaan wegvat van die Young Hamilton span nie, want dit is wat Safkol beter as hulle gedoen het op die dag. Jy skop en dan skop jy nou in die man se keelgat af en hy gaan vir jou seer maak. Safkol het dieselfde gedoen. Skop in die keelgat van Guard Jacobs, maar immediately as hy die bal kry, dan is daai lyn geset. Hulle is connected en hulle kom op vir hom. Sou kom. Hou hom op en wen die bal terug van as die ref call die mol. Of hulle vat hom oor die kantlyn. Net weer daai connection, maar Connor se brilliance om dit vinnig te doen nog voor hulle kon set. Moet ons vir hom gee. En net Coachie, Connor Mahoney is soos ek 'n paar jaar terug was. Come on. Ek wil net weet, gaan Zypie is hy deel van die canola panel? Nou, nee, ons praat nie nou canola nie. Kan ons nie top 12 praat nie. Los my konsultante uit. Luister hierso, net gou vinnig gepraat van defensive lines. Ons het verlede week gepraat van as jy kick maak, daai eerste 15 meter wat jy hardloop, net om die presse op te plaas en dan in lyn op te gaan. Hoe belangrik is dit? Guys, it's actually very simple. Ek weet ons is baie gedruk vir tyd. Die program is lank. Maar die mense is ook vleis. Dis Vrydag hulle wil eet. Ja. Baie belangrik. So wat baie belangrik is, guys, even if you just you work with your slowest player. Wat beteken dit? Jy het 'n rabbit, nie 'n fisiese hassie asseblief, moenie môre van hassies gaan praat nie. Dis die sprinter hasso. Asseblief, die sprinter. Al wat jy doen, ons is vetties, ons connect. Jy Traveer kom in, McNeil kom in, work, en as hulle skop, wat doen ons? Ons draai net terug, ons werk 5 meter terug. So, it's a most important nugget, maar ons doen nie dit die huis. So, connect net vir 5 meter, dan is ons uitgesond. Maar ons moet ook, JP, met dit, as Traveer tussen ons vetties, nog 'n sprinter is, moet hy ook connected bly in ons. Hy moet op ons tempo gaan. As hy ook gaan skiet, dan gaan hy outomaties die hek oopmaak. There's only one rabbit en ons kan nie die hekke oopmaak nie. Die springbok het dit klaar opgemaak. Al die hekke, Monty het die hekke oopgemaak. Maak die hekke 'n bietjie toe dat die manne nie kan deurkom nie. So almal, even as jy die tweede vinnigste backline player, moet jy bly daar. Want anders gaan jy 'n gat maak. Want as hy man verby jou kom, dan gaan hy as hy verby die vinnigste man kom in die backline, dan gaan hy verby. Is tickets because as a mismatch. Ja, definitief. Ek gaan hom nie vang en elke span is 'n valid point wat jy maak, Mac, want elke span wil mismatches create en wil hy space natuurlik kry, maar en voor ons sorry boys, ons druk vir tyd, voor ons na die Darling Robertson game toe gaan ons gou net weer dankie sê vir een van ons sponsors. Dis natuurlik Wometel.
We're back. Vumatel connecting you, connecting our world right here on Geesbou as well. Very important to have our sponsors and to obviously say thank you to them. Another person that we need to say thank you to is a guy that really stepped up his game as he always does. One of the best referees I don't think you can find anybody else like him. No offense to the other refs, but just this guy's magnificent eye and attention to detail for certain things is absolutely fantastic. And I guarantee you that on Saturday, he saved someone's life on the pitch. We had him on last week. We spoke about his story, but this week we want to speak about that incident and just say thank you for his magnificent response and the way that he acted on the field, and he reacted as well. Of course, I'm speaking about nobody else but referee Lee Eustace Pierkes. How's it, my brother? Welcome to the show. Good evening. Thank you for having me. Goeienaand, mannen. Op het gaan en de naam en al die kijkers. Lee, vat ons die game. Darling Robertson. Robertson win natuurlijk 30-24. But that's not what we're on about today. All right, the result didn't matter, and I don't think both teams actually just worried about the result more than anything else. There was something else happening over there. Take us through that moment. We've all seen it. In fact, we've got the video. We've got the video. So I'll just let us play that clip quickly, and then you'll see what we are talking about. Another opportunity here for Darlene, Lewis, Ryle Daniels, twinkle toes, dancing feet, it's Tango. What can Tango do? He's showing the ball. Unfortunately, the referee, look at this, ladies and gentlemen. The referee's jumping into action there. Lijkt of haar kopstamp of iets is. Look at the reaction by the referee. This is what we call world class. Wow. Capture this moment. Make sure you share this with your world. This is what it's all about. Understanding the game, being in action, making sure that you are there for one another. This is a Sanlam Boland top 12. This is what it's all about. It's about community. It's about sponsorship. But at the end of the day, it's about building the brand and building the game. Referee Lee Pierkes, we salute you, sir. There's a lot of action. He's following that, but he's coming back and he's making sure this is all about safety. This is what Boxmart always talks about, the safety of the player. So, ladies and gentlemen, we salute you, referee Lee Pierkes. Baie mooi opgetel daar deur Lee. Die spel was nou regtig aan die gang gewees. En die volgende oomblik kom ons terug en hy vind of tel onmiddellik op dat daar's fout met die speler. Voor hy kon val of iets, kon hy die speler keer voor hy gaan. Manne soek nou die sleutel daar wat die ambulans om in te kom. What an heroic feat it was. Lee, vat ons deur hy assessment van wat het gebeur. Hoe sien jy die player in jou peripheral vision? Terwyl hy is nou een van hy pere wat ek nou ek het dit nou self verkeerd gehad hier. Is peripheral. You know what I mean? Yes. You know what I'm saying? Jy sien in jou geestes oog op man. Jy voel iets as jy regie. As 'n refs, ons het dit al telke male teëgekom. Ran ons deur hy stukkie van die game. As jy mooi kyk en as baie kykers na die klip gaan kyk, kan jy sien dat Grim eintlik in die defensive line is. Hy is daar en hy wil 'n tackle maak, maar hy maak nie die tackle nie. Hoekom maak hy nie die tackle nie? En dis die eerste goed wat ek opgetel het. So Darling, dis 'n clear line break. Dis 'n play in the defensive line, but he's not making the tackle. Why not? En dis toe begin sy gesig en kyk. En ek kon optel maar iets is hier lekker nie. Ek laat spel aangegaan het en toe ek weer terugkyk na hom toe, sien ek dat he's not stable on his feet. Sy arms is langs sy liggaam and that's why I stopped the game and I ran to him. En ek het hom net betyds by hom gekom. Anders sou dit anders gewees het. Dit was net fantasties. Vir almal wat daai klip sien, Lee, vir dit moet jy krediet kry. Ek dink ek het dit vir jou gesê. In die World Cup het ons so baie games gekyk waar daar injury was, of speler lê daar of daar gebeur iets en die ref laat net eers die game aangaan.
tot daar 'n knock of die bal uitgaan of iets gebeur, dan stop hy die game en hy gaan terug. Maar daai moment, en dit was 'n try scoring opportunity vir Darling, maar player wellness, player concern, dat kom eerste en ek moet dit sê, Lee Bekers take a bow, take a bow, and wear Cape tomorrow. Maar daar is so baie faktore wat daar inkom, want op die klub kan jy hoor, follow boxmat, follow boxmat, follow boxmat. Verduidelik vir die mense daar buite hoekom. Ja, as jy boksmat is mos nou een van ons hooffaktore in ons rugby in Suid-Afrika. En baie mense weet dit nie, maar boksmat, soos ek geskryf het op wat soos jy nou sê, boksmat is dit wat jou lewe kan red. En op die einde van die dag, boksmat is ook dit wat jou kan byt op die einde van die dag. Sure. Because if you don't follow protocol, you can be held liable for any injury after that. So, boksmat, follow boksmat, tot en met die nodige hulp arrive. En die bewyse is daarin. Ik wil nou niet. Lee, well done, eerstens. Ik heb die twee comments wat ik graag wil lezen voor jou. Chantal van der Ven sê dat this is the same referee did the same thing on the playing field in a game against Saldanha and Young Hearts on the field as he stabilized a player on the field, keeping him still until the ambulance arrived. This is the same referee. Die man, ik kan het niet eindelijk beschrijven. As woorde nie, nee. Die mensen hier in die comment section is net hartjes wat gaan, maar ik moet voor jou zeggen, dat is menswees. Dat is deel van jouw karakter, dat is deel van hoe je is, jouw hart is. Ik heb nog iets gelezen hier, Ashley Lott zei dat jij ook een rugbyspeler was en jij hebt de besering opgedaan. En daar is hoekom jij zo opgetreden. Kan jij me misschien een beetje voor die Saldanha Young Hearts en dan ook een beetje wat het gebeurt richting? Oké, Traveer. So die Saldanha Young Hearts game was in die baai geweest. Een speler kopstam gekregen. Ook een eerder hartstingskudding opgedoen. Maar ik ook bij die speler geknield tot die nodige medische hulp arrive het. En ons allemaal weet met de kopstam, jy is deur mekaar, jy wil op, jy wil speel. Maar dat is erger, jy weet nie wat jou basering regtig is nie. So ek het hom stilgehou tot en met die nodige medische hulp op die veld gekom het. In verband met my loopbaan ook nekbeserings, 4 nekbeserings, erge nekbeserings. En ek wil maar net vir jou sê, ek was ook 'n beter 10 in my dae gewees. Ek wil nou weet nou, wat was jou goalkicking percentage, want ek wil nou vir coaches hier inbring. Jyps, in terms of discipline en high boxmat safety, daar's ook concussion protocols in gevolg word. En hoe belangrik is dit dat die medics, die paramedics, daai protocols follow? Want is okay vir Lee om te skree follow boxmat protocols, maar wie wat, het ek al opgeleid guys. Som van die medics is 'n man op die straat loop, hy man weet nie wat om te doen nie. Hoe belangrik is dit vir hy om hy protocols te follow, Judge? Ek dink ja, as die mense weer die wedstryd kan gaan kyk, daar's 'n lang periode wat ons actually emphasize against the best. Ons is nog ongelukkige manne wat die mense deur daai oomblik. Ja, julle is daar by moment. En so ek wil net gou hier pause en dit is so belangrik vir al die streamers en vir al die commentators that we need to know what this game is all about. Yeah. We need to make sure we understand protocol because you're going to get yourself in a moment when you need to explain protocol. Fortunately for me, I was ready. I didn't know I was ready. But that is because of the game and we are intentional about growing and we fortunately was managed to pull because ek het nie geweet gaan jy met op klei hoekom hardloop nee maar ernstig like jy hardloop en iewers skielik draai jy om and now we need to because of social media and we spoke about it McNeil you've experienced it this week when you speak about social media it's so important what do you say in what moment because die ding gaan hardloop en toe ek daar sit en dit kom na my toe share this with your world because this is history this is an amazing moment of human being and coming back to boxmat ek stem met jou so belangrik moenie dat jy jou buurman se boxmat sommer vir jou doen en as jy ook boxmat guys it's such an important point why did you stop affairs because you are in charge of the match sir. You are the what
match official. En dis hoekom jy dit doen. So vir coaches op buite, as jy alleen op die veld is, wie is in beheer? Jy. As ons kontak doen by oefeninge, wat ons moet so you guys know where I'm going to with this. Maar dit is so belangrik, moenie dit ligtelik vat. Ek meen, I was so blessed on Wednesday, ek het 'n klip gehad van Grimmy wat ons gespeel het. Waar hy's uit, hy's fine, hy's daar. And because of protocol being followed, ek weet boksmat is baie keer 'n pyn. Let's be honest. Is 'n pyn en is moeilik. Ek ken nie heidingslag baie keer nie. But kan ek nog 'n jaar oor van boksmat. Kan ek wel afsluit? Dan gaan ek vir jou baie guys, hy tackle safety, hy ding wil jy. So but it is so important. It's imperatively important dat ons daai ding moet doen. So vir die mense by die huis. This is not something wat jy net vinnig kan deurhardloop. Veral gaan net so vas, Mac, jy wil iets bygesê het daar. Ja, JP, ons moet vir jou gee hoe jy die situasie hanteer. Want ek dink dit is iets wat in jou briefing pack as commentator is. Jy kom hier na die game toe prepared vir dat so iets gaan gebeur. En dan jy kan nie net enige man vat as jou mediekie. Want wat baat dit? Die referee op die veld, follow boksmaat, hy pas alles toe, maar dan kom die man wat nou actually moet kom help, weet jy wat om te doen nie. En exactly, Lee, dis hoekom ons veiligheidsplanne het wat julle deurgaan, die paramedics goed moet gecheck, almal moet in lyn wees en almal moet weet wat hulle moet doen. En is vital dat die refs vroeg op die veld ook wees om seker te maak almal weet en alles is in plek. 100%. Dit wys maar net vir ons hoe belangrik jou soos jy nou gesê het jou veiligheidsplan, maar met jou veiligheidsplan gaan dit oor is daar polisie nie. Jou veiligheidsplan gaan eintlik is daar nodige hulp op die veld. Sou op speler dit nodig het en ons gesien hoe vinnig die ambulans Saterdag daar gewees het. Maar dit wys ook vir jou hoe belangrik 'n spineboard regtig is. It's the simple stuff. It's the basic things we always struggle with. It's the most important things. Just before we go on to the show, ek weet daar's 'n comment daar. Travee, is daar 'n comment? JP is daar 'n comment? Ja, hier is 'n comment. Chantal van der Ven sê sy het jou hele naam en van jou skoensize alles in die comment gesit, maar sy verwys na haar show. Ek is 'n gewone spectator, maar ek het boksmaat and I'm familiarized with the game. How important is that? En ek meen, dit is belangrik. Yep. Ek wil nou net vir jou gevra, voor ons gaan na die discipline aspect toe. Ek dink is baie belangrik dat ons mense daar buite is so gou om refs te krit. But we don't put ourselves in their shoes. For me as a referee. Sorry, ek het nie voel so paar knocks hier in die ou se rug. Ja. En die mense maar gesteek hier. Die blades wat was. Ja, hy sal fine wees. But jy verstaan wat ek bedoel. Is so maklik vir ou om te krit en negatief te wees. Ons het dit self ervaar die week as vriende wat hier sit, as broadcast colleagues. Ons moes mekaar geback het. Maar daai mense back jou nie aan buite nie, want hy anti-Willie span moet wen lê. Dis korrek, Gassie. Ek dink ek gaan 'n bold statement maak wat sê ek het nog genoeg gehad van no to referee abuse. Wow. Ek dink ons kan nou 'n stigma doen wat sê let's educate against referee abuse. Wow. Yes. So ons het nou heeltyd gesê no to referee abuse, maar wat doen ons? Yeah, what does it mean? Exactly. So let's educate them against referee abuse. Ek dink as ons dit gaan doen, gaan ons ver kom. I think we can try and actually get a hashtag going on that. Of course, we've got a hashtag SBTop12. But miskien kan ons iets try met die referee abuse ook, so that we can eradicate this problem, because it's an us problem. That's the only thing it is. We as supporters, we need to be educated, and we also need to understand that the referees, without them, we won't have rugby on a Saturday. But that being said, discipline is a big factor in our games. Lee, I just spoke to the guys off air. En ek is bietjie geworried. Ek het vir Trawee gesê ek gaan chat met hom oor sekere goed, Mac inbring oor sekere goed. Mac, ek het vir jou gevra oor die penalty count. 'n team wat se penalty count hoog is, gaan nooit 'n game wen nie. Ek stem nie saam met daai statement nie. Ons gaan aan. Hy's 'n bietjie hektiek. Maar jy verstaan wat ek bedoel. Ja, ek verstaan. Okay, let me rephrase, Mac. Voor ek daar kom en dan kan jy vir Lee inbring. If you have a big penalty count against a team that has a goal kicker of 90%. Oh, no. Is weg. Dis weg met jou. Ja, and it's contestable. Dis weg met jou.
as daai man kan 'n 60 meter skop kan vat en dit is 50, enige iets dan in jou helfte is weg, is 3 punte. Van hy kan 60, as hy 'n 60 range kan vat, dan gaan hy enige iets in 'n 50 range gaan hy vat. Hy gaan vir sy kaptein sê, kyk, jy weet mos, dis punte. En die rede hoekom JP nou disagree met jou is dat as een van die spanne ongelukkig wat ons moet uitlig is twee spanne. As twee ja, spanne. 2 spanne, maar die een is Wesbank. Yes. En Wesbank het die hoogste penalty concede count, Hoeveel is dit? 54. 54. En hulle het die naweek weggekom met 'n wen. Ja, maar dan lê Maar dis weer eens niet. Ek dink dit is 'n span met 'n goeie goalkeeper. 'n team with a good goal kicker. Want jy moet nou kyk teen wie hulle gespeel het. No offense to die opposition. 100%. Yes. Maar as jy gaan speel teen Safcool en hulle het 'n Lenro Julius wat vir jou Ja. 88% goal kicking percentage gee. Ek bedoel lê as jy 'n manier dat dit ook en miskien is daar, but in all likelihood, you know, there's not a real chance of you winning that game. Yeah, we need to understand one thing, actually. We need to understand that players' behavior and teams' discipline is not a referee issue. Sure. Hulle moet daai self weet. Ek wil nou net vir jou, daar's 'n rede hoekom my vrae gegooi word want meeste van die tyd dan bly met die ref. Yeah, it's not Want die ref blaas sleg, maar dit is 'n team issue. Ja, so ek dink wat ook baie belangrik is, and obviously we don't want to go too deep because we obviously have a set schedule. But if you concede penalties, let's say in a certain period of the half, let's say between the two teams, great stuff, jy skop uit, maar jy kan nie line-out wen nie, die wind waai 300 km/h, jy het gesê het gaan reën môre, die wind waai in die hele Boland, vol lyn staan, dit werk jy altyd nie. So I think what Lee is also saying is player referee respect, you spoke about this. I saw this on Saturday. Jy en Earl was in mekaar se hare gewees, but he knew what it was all about. Yes. En op die einde van die dag, daar was baie veel spel gewees. Meneer, 5 minute in die game. Toe gee die man 2 geel kaarte uit. Jy het Ek het dit nou net gesê want ek wil nou vir Travera inbring. Jy het die kaart count daar. Jy die kaart. Sorry man, ek is 'n natural, ek flow, ek is hier in. Oh, die. Wil jy my hoodie No, I praat? want to speak here into the Oh, you're having fun here tonight. Maar Travera, jy die penalty count, die kaart count hier so en ons praat oor dissipline. Kyk hy kaarte. Robertson Town. Ah, sy manne, Robertson Town is die span met die meeste kaarte. maar hulle wen al die games. Exactly. Dis wat ek nog gesê, Mac, 7 geel kaarte Travera, Yes. maar hulle top of the log. Top of the log. Darling, 5. Mamery. En rooi. Ja, 1 rooi, Darling 1 rooi. So, Ek gaan dit op die opsie dit gesê. Wanneer 'n span 'n geel kaart kry, dan lig daai span sy 100%. momentum en net sy Maar alles sy lig. mindset. Want ek moet nou 'n ekstra man se werk doen. Yes. So ek moet 'n ekstra plek cover. Daar's 'n ekstra gap wat ek moet cover. Maar die opponent wat die overlap het, moet weet, dis my tyd. Ek moet capitalize op daai overlap vir daai 10 minute. Ek wil net gou vinnig Ek weet ek is 'n pyn. Ek kan nie 'n pyn wees. Wie is hy Die laaste pyn? Want ek wil nou ek weet seker wat jy nou gaan doen ja. So picture this quickly. Wesbank speel teen Houston. Daar's dit. Né? Wesbank speel teen Houston. Scrum penalty, geel kaart, sit gaan af. Hy gaan sit, stout stoel, hy's kwaad, skoppie gras is sy eie skuld. Hy gaan af. Nou is dit 'n scrum. En daar speel Roses, nee? Ja, sorry, nou penalty Houston en gebeur. Wesbank. Houston en Roses, yes. So geel kaart, hulle speel van die scrum af, hy staan, die flank is uit. Of hy sit, obviously, Ja, dan hulle die extra uitnaai. sit kom Yes, uitnaai. yes. Hulle gaan skop. So daai goed, dit gaan vir jou byt. Dit gaan vir jou byt op 'n manier want jy kan ook nie attack nie because you don't have numbers. It's not just about defense, it's about the stack as well. You don't have numbers. Maar nou wil ek die ref ook aanbring Lee, in terms of die numbers, sodra jy uit is met 'n stad, jy moet 'n ander frontrow forward op. En dit is baie moeilik om my balance te kry. As jy ja, dit is moeilik wat jy en JP weet mos daarvan. Ek dink dit kom terug na die dynamics van rugby. You need to understand the dynamics of rugby. So should you lose a player, wat is jou volgende, wat is jou plan B, plan C, plan D? Wat gaan jy dan doen? En die vraag is, weet dan D? Nou dit Is die vraag. Ja, dis 'n groot vraag, maar ons wil op hierdie tydstip wil ons vir jou baie dankie sê vir jou vlugtige werk. Ek kan hom aan gee, ons kan hom cheers, gesondheid, Gesondheid. Ons sponsors bietjie gaan aandag gee natuurlik
Een van onze trotse borgers is Sanlam. We are back and it's Geesbou on Friday night. We of course right here in Caledon at Church of God, and of course we want to say thank you to Pastor Rodney and his beautiful wife for allowing us to come into the space. En is sommer lekker is sommer lekker gees, is sommer lekker gevoel hierso as jy in die huis van die Here is. Mense, is warm hier binne. Ons praat op Boland top 12 op kerels. So is nog meer hot hierso, Is so warm hier binne, daai man het sy hare afgesny van laas week al. As jy was 'n inspirasie gewees of hoe? Ek het daar nog so 'n bietjie gehou, né? Hallelujah. We give him all the glory. Yes. Whenever we do anything, right? Without God, we are nothing. We're here to serve his people. We're here to serve his purpose, and that's how we're going to go into our greatness, because greatness is in all of us, just like it is in you. Now, we need to go and take a look at the game day fixtures, the logs, and some of the team sheets. We'll start with Group B, because I think it's... Man, er is een van die groups wat net nie wil weggaan nie, man. Die groep wil nie gaan lê nie, man. Hier is 'n kinkel in die kabel wat gaan kom hierdie week. Guys. Ronde 4, Trawee, is iets wat ek regtig na uitsien. Ek dink, manne, die is hy week, Mac, waar het dooddaai gaan wees. Het gaan dooddaai wees vir sekere spanne, en die spanne gaan huil. Ons kyk gewoon na die groep hier fixes. Natuurlijk, het is 5 uur, Mamrie en Delicious, en die is vir hy wooden spoon besigheid. Ek wil nou nie so sê nie, maar verstaan nie, Mac? Kolle Spider Spide. Mamrie Delicious. Hoe sien jy daai game? JP Mompel is so iets. Honestly, gaan ek sê ek is bietjie verbaas oor hoe Mamrie vaar. Ek sê dit elke keer. Ek het bietjie meer verwag van hulle. Delicious kom tot die en dan is hulle maar hier. Maar Mamrie het opskudding gemaak in die Weskus. Die baai se titel daar afgevat. So ek het gewag dat Mamrie gaan dit hulle net nie vir my dit gedoen nie. Maar ek dink hierdie week om 5 uur dan gaan hulle onderdefend. Hulle gaan hulle naam weer probeer herstel. As nie baie om te kan doen nie, maar Mamrie vir my vir hierdie een. Hulle gaan uitkom en die Prince of Wings gaan weer doen wat hy goed gedoen het in die 2023 seisoen. Pereira en Prince, number 11. Natuurlijk, die teamsheets is daar voor julle. Ons gaan nie nog te lang devil op die teamsheets. Wat ek wel wil sê is, as 'n sekere Corneille Du Plessis wat terug is vir Delicious, al is hy op die bench, en natuurlijk hulle captain Chandler Prince wat ook weer terugkom, en hy is ook op die bench, maar hulle het lekker goeie solid players. Een man wat definitief missing is, as hy vreter carrier van hulle maak ook, is hy groot center. Hy is natuurlijk nie available nie. Maar die span van Mamrie is by die huis, en Mac, homeground en wat iets baie belangrik. Dat gaan 'n groot rol speel. Soos ek sê, hulle gaan hulle naam wil defend. Dit is in jou plek, dit is... Kijk, wil jy sê, dit is jou laaste keer, want volgende week kom 'n moeilike safkol vir jou kuier. So, hierdie week is jou week om op te maak waar jy verkeerd getrap het die afgelope 3 weke. James, nog 'n grote. Een van hy massive games die week. Safkol, Bella Vista, live is op NH Sports TV. What a game! What a time to be alive! Yeah, I think it's a massive game.
Wat vir my so amazing is, en ek love dit, waar even Duitser Bosman ingeklim het, loving the banter. Ek weet nie, julle het dit seker gesien so nou en dan, as jy op die buurvrou se wifi net so loer. Die banter het geloop, Miller, Dimitri, so ek dink, net so op die buurvrou se Voor je verder gaan, dat het zo echt geloop lief, dat Miller al laatst week in zaterdag begin het. Die game was nog eens klaar, rechtig klaar tussen Safkool en Jannie Hamilton. Toen begint Miller al. Dus ik wow. Toen zei ik helemaal klaar, nee. Zei ik helemaal klaar, bro. Hij is toch niet aan jou? Hij heeft 5 punten in de bag. Dus ik wow, ik heb het zoals Miller, wacht eens. Ik denk vir my, so both set piece teams. Let's quickly be constructive. Fantastisch. Both set piece teams, dus kyk daar 1, 2, 3, Kenneth Radford, Dwai, aan die kant Schefter, Miller ook. En dan, daai scrums, 'n bietjie, maar dan ook lynstaande, Al-Qaeda baadjies. Kyk hier so, as die wind waai, hy besem is daar op in die lug, jy moet oor hy besem gooi. So I think that is something, as Safkool 'n plan het. Ja, ek kan sê hoe moet die mense doen, maar as jy my beurtie. As Safkool 'n plan het om dit te doen, dan gaan dit vir hulle 'n goeie, want dis wat Bella goed doen. Die ander ding is die net 'n round thing. I haven't seen a lot of mole tries in this competition. I haven't seen a lot of mole tries. So somehow, die manne kan nie pakkie, daar ergens daar, dis nie my plek in my rol nie, maar al wat ek sê van buite af sien ek, daar's die mole tries en gaan nou daar Boland Park so 'n paar bakstene kan pak met 'n paar mole tries. Daar wil ek sien. Die backline, Wade Nellis terug. Barnes is nie daar nie. Maar Poumi hoop alles is alright aan sy kant. Die lem op 15 vir Safkool, Jared Manus. Ons moenie met Jared Manus weggooi nie. Rowan Manuel en dan 4-3 John Lee Skippers. Ek weet Dimitri het gesê hy kan die game is deel van die lay-by, so hy gaan nie die game drukkie. Maar kom ons kyk en ons het ook gehoor ja, so dis basies dit en dan obviously almal praat van die bomb squad. So almal praat van die bomb squad. So kom ons kyk, but I think wat jy nou al kan doen, kry jy Vaseline reg, jy gaan jou lippe afplek. This is a massive clash. Trap weer net voor ek 'n bietjie verder chat daaroor. Home ground advantage Boland Park. Game maak dit nog baie games af. Hoe belangrik is hy support vir Safkool? Ek hoor hy commentate in Geesbou se aan te gaan. Oh my word. Just like the guy say, come on, man. Ja, coach Happy. Hulle toeskouers is iets anders. 2.2 mal. Hulle is iets soos 2 mal as altyd hulle is gepak, is op die dak, dis langs die veld, dis buitekant die mense se dakke buitekant, maar ek dink Safkool se fans, se toeskouers het iets as wanneer hulle agterloop en wanneer hulle voorloop in 'n wedstryd, dan bring hulle iets anders. Hulle sing daai liedjie van Maar ek wil vir Safkool speel. Yo. Ek wil vir Safkool speel. Nou ek imagine ek moet afkop en hier sing die mense En jy is met belle en hulle sê maar ek wil Safkool speel. En hulle sê maar nee, ek maar verstaan jy, coach Jassie, dit speel 'n groot rol vir almore, definitief. Ja, en nog 'n paar manne wat groot rolle gaan speel is natuurlik die leiers môre. Cecil Miller, great captain, laas jaar vir hulle gekaptein tot binne in die final. Natuurlik 'n ou soos Benjamin Dwai, stalwart eyster van Safkool se leadership. Ons het gepraat oor leadership 'n paar weke of laas week. Hoe important leadership is. So hy twee gaan definitief hulle spanne moet definitief lei daarso en natuurlik ek dink ons het vergeet om te mense na Lenro Julius, die man met die dancing feet, Barley en stuff op sy kick-offs daar natuurlik Mac. Is hy Dan Bigger? Ja, hy man. Mac, hulle gaan is nog 'n groot verlies nou. Wolseley Baan is out. Dis wat ek wil vra. Hoe gaan dit wat 'n groot impak gaan dit om jy het nie vir Banies van die begin af daar nie. Gewoonlik is dit dat mandjies opkom van die bank af. Maar Philander, ek sien hom hier, Philander. Waar is Philander back, Ja. Is hy die lemoen man? Daai man, is dit hy en Banies wat saam hulle lemoene geruil het vir appels? Ek kan nie so mooi nou nie. Nee, dis Dauris. Denzel Dauris. Maar Banies is hy was die dryfkrag van Safkool. Van as hulle vorentoe gaan, as dit Banies en van Banies af word alles, hy het gedikteer wat Safkool wanneer doen en waar. Môre is hy nie daar nie. Wat 'n groot impak gaan dit. Maar aan die ander kant, oorkant, sou jy verwag dat
Keenan Wessel sou speel. Ja, ja. Maar nee, dis Saunders. Hulle gaan met Op die Saunders. bank, ja. Hoekom? Wissels. Hy's 'n interesting Hoekom? call aan Trawé. Jy wil iets bygevoeg het? Ik wil nog Mr. Lee een kaartje geven dat hij was een 10, ik was een 10. Ik bedoel, ons is Ja, laat die 10. Jy die kracht om een wedstrijd te beheren. Die vraag voor die twee 10, en dan ga ik uitstaan hier Ja. met een dankbare hart. You get dankbare two hart. types of 10's. Ja. Die verschillende type 10'e. Oh Kan jullie misschien daarin raken, want dis misschien die reden Ja, dat die een op die dat is een bank is en goeie. die ander. Jy verstaan wat ik bedoel. JP het net nog genoem in verband met plan B en plan C en plan D. So die vraag is, je het al twee spanne, een plan B en een plan C en een plan D? In al twee teams kan bepalen die school. Goalkicking is belangrijk Trawé. Yes. Zo toe, vooral daar, Zafko. En ik moet zeggen, Coach Hershey, die weer gaan een belangrijke rol Yes, spelen. mate. What a brilliant point. Ja, die weer gaan een belangrijke rol spelen. Ja, Hamilton heeft laatst week gespeeld, samen met die win. Alle die bijpunten aan het Ja. Moet niet zo zeggen, nie, man. Oh, yes. Niks nie. Dwight- Nie eens 'n gelei by. Nee, dat was net zo 10 van Dwight, die wint vijand wat Dwight in de gaten. Nee, So, man. ons moet net morgen kijken. Jy sê soos hy aankom as soos Moses, ek gaan nie win. It all depends on the toss also. Yeah, the toss of the coin, gents. It's going to be an interesting game. It's one of the big ones of the weekend. Safco Bella Vista. You can catch it live on channel 263 on DSTV. That's Cape TV. But, you know, why you want to watch it there? You can watch it right here on NH Sports TV. Don't forget to hit that like, share, and subscribe button, whether you're on YouTube, on Facebook, and of course, all our information is on the pages as well as the other streamers that's being logged in. Or that's streaming this platform right now from this platform, and this platform is bolandrugby.co.za. So everybody is live and direct on all the different platforms, but we'll speak about the different streamers in just a little bit. This one for me, massive. Esland Park, Worcester Trawé, Young Hamilton's, Westbank. What a game, is 'n 5-uur kick-off en die permutations is groot. Westbank kan nie afford om te verloor nie. Young Hamiltons kan nie afford om te verloor nie. Dan Mense, weet ek Oh. van die manne wat nou nie sy huiswerke doen dit nou vir haar juffrou al gee huiswerk. Nee man, ek is hier spursie guys. Ek doen man, ek het vir almal 'n game gegee, so Trawé. Hy was ek wil net sê My brood geëet is dit. daai was orders wat ek nou gekry Yes, het, yes, nê. En ek is een van daai mense wat Follow. yes, follow protocol. My brood geëet. nee, ek dink hoekom Sorry, hy lag. man. Ek dink hoekom hy Sorry, lag. boys. Hy was al op Esland Park vir 'n Young Hamilton. Ek wil nou Hy hoeka het weer vra. seker iemand 'n koelebox beloof daar. Ek En wil nou nou lag hoeka hy. vra. Van hulle gaan Van hy- vra waar is die koelebox? Hy's een van daai laggies. Hy's een van daai Coach laggies. Hershey, Ek skuld hy ongevis nog. Eerstens, die Esland Park daar wat hulle speel. Die dam. Die dam. Och. Wat 'n history. Tsapie kan jy vir ons 'n bietjie uitbrei? Ja. Wat 'n geskiedenis het hy te veel. Maar ek is hier vir jou. Ja. So daar was 'n fietsrybaan. Die Daar was twee 'n die fietsrybaan twee kom in- sorry gou, die twee lyk asof hulle moet 'n show wil hier doen. Hulle moet so 'n podcast vibe het, Sanlam lekker wees, maar anyways, gee ons 'n bietjie gooi ons 'n bietjie show daar. Ek is hier vir die mense. So ek het my huiswerk gedoen. So basies. En ek het die myne gedoen. Hy kan ek Ek jou is hier guarantee. vir Dan kom ek hier sit, dat Hy ek die kan- vrae kan vra Ja, vir die julle. dissipline nodig het, ons het 'n skeidsregter. So die ding is, ja, daar was 'n hulle het 'n fietsrybaan daar gehad om die ding. Daai het nie so lekker uitgewerk nie, hulle toe en ook die Obleks het daar gespeel. Yes. Ja. Eerste wedstryd daar gespeel. Ek kan vir die jaargetal gee, maar eers dan gaan ek nou klink soos Ja, hy het sê hy's weer gedoen. Hy het vergeet dat hy 1986. 1986. There we go. Ja, 1986. 86. Jy weet mos hy is so 86, né? Ja, daai net. Maar ek weet jy nog gepraat oor history, maar nou, ons praat van nou. Hoe's die vibe daar? Die vibe is insane. Woeste kom uit, hulle kom support hulle team. Okay, hulle is nog nie daar nie, maar hulle stiek uit vir hom. The people stick out there with a band. The people's name. Sy, ek like sy vibes. Mag op. Daai mense het net heeltemal 'n ander tipe vibe. En die anti-Alatana het die vibe lekker. Oh, nou julle ry antie. Wow, man. As hy familie van Philbury sou Ja, maar soos hulle die hard support. We need to acknowledge this. Ja, Sanlam baie Boland belangrik. top. Jy kry nie die goed daar in Mozambique of in Bloemfontein. Ja. True story. Hy mens dit vibe, hy mens dit gees. Ek dink ons moet so 'n paar as ons weer 'n geesbou het, moet ons so 'n paar van die toeskouers inbring Ja. op die geesbou. Hulle is net iets anders, maar is moeilik. Weereens, daar's ook 'n wind wat waai. Ja. As die wind so waai. Maar so 'n mooi veld, né? Is definitief Brilliant, it's brilliant. Maar
Dankie vir daai insights julle twee. So ons moet definitief vir julle twee Kom by die game, ons Archie, wil julle kom by twee die 'n podcast doen en julle by die gesels game, heel aan hierso maar natuurlik is daar 'n paar ouens wat ons moet kyk hierso in hierdie span. Philbert Joseph leads by example, just like Dustin Velman does at 10 for Westbank. So he's going to be brilliant for them. Matthew van der Westhuizen, who I think is absolutely fantastic. What a finisher. And then Gavin Skippers last week with that little moment right there at the end. Mamri kom en hulle druk Mac, maar Gavin vat hom weg en hy skoor. 2 keer terug en hy skoor binne in die hoek. Ja. What a brilliant try. Fantasties. Maar hoe die manne net in mekaar opweeg hier. Ja, it's amazing. Luciano Troeter, ons weet nie maar ongeveer. Guys, hy was in die top point scorers. Kaat Jacobs. Ethan Cetera. That was good. Defense. Jen, so there's a lot to look out for. I think that front, by the battle up front, that's going to be insane. Sorry, ek sê Bevan Abrams. Ja. Hy's net so 'n 90 cm skram af, maar hy maak die game baie. Ja, it's skram af. Kyk hierso, hy maak hy game so vinnig, nee. So dis wat ek nou sien met my geestesoog. Sê gou net vir my op die 10. Nee, kom ons dink hoe was ek. Maar jy wil nou ons van die patte vat. Ja, julle gaan nou weer van die pad. Jy gaan hulle weer met die podcast maak. Gewoonlik is dit Samuels wat staan. Ja. Samuels meer tegnies. Different type of game experience. Samuels 8914. Samuels jy sien. As hy weer 8914 wil doen. 8914. Nou is dit Abrams. As dit omdat Hemies met 'n vinnige tipe game gaan kom want hopefully sien die ding is met Samuels, sorry ek het nou my coaching keppie aan. Die Samuels kan vir jou rustigheid, kalmte, hy kan die bal skop, hy kan dikteer, hy kan quick taps, hy love 'n stukkie quick tap. Abrams ook. So weer eens plan A, plan B. So dis hoe dit vir my lyk van buite. Maar dan dissipline is baie belangrik ook want Westbank hierdie meeste penalties concede soos jy gesê het. Mac hulle cover en bal ga en dissipline kan hulle kos op Esalen Park môre. Definitief. Veral in die span soos Young Hamilton, ons het gepraat van die goalkicker. Top Troete hy gaan definitief. En is by die huis. Ja. Ons kan nou die ref ingesê het maar hy ook hulle kan lyn toe gaan. Yeah, we've got a brilliant lineup as well. Emmys. So if they stay in this set piece, but it's gonna be action. It's gonna be action all around. That's a 5 p.m. kickoff. Of course, you can catch that on harde kolle. We need to go to the fixtures of Pool A because I think this is where the action will heat up this week. No offense to all the other teams, Young Hamiltons and Westbank. That's a massive game. Safco Bella is going to be massive. Mamri and Delicious is also going to be massive because nobody wants to end up with a wooden spoon. But the issue that we have at hand, gents, we begin weer by Travee, Robertson en Austin. Austin back-to-back traveling weekends. Insane challenge wat op hulle wag. Maar as jy iets wat hulle voor bang is, want hulle skrik mos vir niks. Hulle skrik vir niks. Hulle is in die graveyard. En die graveyard kan hulle maar. Daar's nou graveyard. Dis een van die spooke wat hulle. Wat is 'n graveyard in Afrikaans? Begrafplaas. Ja, dit moet 'n keer 'n podcast vir reël, maar vat ons gou deur daai game en deur daai team sheet daar van Houston. Kom sê Houston. Hulle kom in boats môre. Hulle gaan met die helikopters, hulle gaan met taksies, hulle gaan met karre. Hulle gaan môre die oopmaak en toemaak. En ik kan daar van Robertson weg. Wat wil je? Ik denk baie. Alle goed moet betalen voor parking, hoor je helikopter in je. Ik wil nou net gezegd, ja. Als R20, is R50 voor de helikopter, is R40 voor die anti wat pensen net en die kinders, ons gaan niet nou inkomen, maar ja, allemaal betalen voor parking. Mek noem voor Brandon Hunter, captain. Ja. Captain Fantastic, Captain Marvelous, ja. Marvelous. Ik denk Brandon Hunter is uitstekende leier. Maar hij is al mooi like in groen en geel, nee. Hey. Ik blij uit. Sorry, ik kan niet focussen. Oh ja, sorry. Als jullie wat met focus het gemaakt, man, jullie gezien al zo lekker. Maar jij hebt iets genoemd. Lijnstanen. Oh, brilliant. Lijnstanen. Good point, Trevor. En ik denk, Roland Swarts is een man wat makkelijk die kantlijn mis niet. So, ja, is goed. Die lijn staan. Ik weet wanneer je op pad is. Kan moet ik je hand vat. Wat man? So, Roland Swarts komt uit. Yes. Hulle timing is in, David Gerber. Yes. Hulle doen een 4-man en een 5-man mol. Allemaal doen een 7-man. Yes. So, hoekom doen je een 4-man, 5-man mol? Kost die space.
There's more space in the line out, and Hulle as soon twee- as you penetrate... Kyk gou wie se 9, kyk gou wie se 9. Quality. Oh, Is quality. so Ek jy wil weet net nie gou, gaan sorry gou, laat ek gou net op cam kom hier so. Ek wil net vir almal verduidelik wat gaan die aan. Die twee se bromance gaan al lank aan. En die twee se bromance het nou verder gebromance hier buite toe hulle praat. Weet jy, dis die eerste keer wat ons twee Toe hulle saam praat so Holland, o David Gerber se lineouts en hoe hulle die lineouts doen en Die was goed. slap. So ons gun hulle die space, but gents, in terms of space and time, lineouts belangrik in die game ook, because Robertson het 'n bad lineout in James. En daar's wat ek wil net gou vinnig vir jou 100%. inbring. Daai ouens, hy curly term, hy ouens is good, joh. Yes. Hulle is goed, die ding is nie, die boys, as al wind is, julle moet die mooi verstaan. Julle gooi altyd die weer in die lug, maar wat van die weer? Ja. As dit reën, het jy met 'n natbal geoefen, meneer, ek los hom daar. As die wind waai, wat se Plan A, tipe plan B. lynstande gaan jy doen? Verstaan jy, doen jy 'n vol lynstand, het jy beweging, doen jy 'n jump throw, doen jy 'n throw jump. Daai is wat David inkom, verstaan jy, lekker daai tipe goedjies. So Robertson laasweek bietjie gesukkel, set piece, 'n lynstaan nie so great gewees nie. Aan die ander kant, hulle het 'n backup, Brendan Hunter is maar backup gooi ook. Hulle- So set piece, yes meneer. Inteendeel, hulle 3 manne wat kan gooi. Ja. 3. So- As so- opsies. Ja. Naar die wat Mac, morgen as op- opsies. Ja. En hy is belangrik vir teams soos Houston wat dependable op hulle set piece om vir hulle 'n go forward ball te kry. So nou kom ons terug na dissipline toe. Teen so 'n span kan jy nie penalties afstaan nie. Hy is die ding. Nice. Daai is wanneer die dissipline Nice, inkom. Nice, maar nou kom ons gou weet, dis mos nou my game die. Yes. Houston het gesukkel 'n bietjie teen Roses in die scrums. Ooh. En die dek van Robertson Town. Oh, they are loaded. Maar daar was 'n geel kaart betrokke. Ah. Ek is hier vir jou. So hulle Ja, het maar- minder manne geskram. Maar Mac Bromance aside, so dangerous players. Laasweek se playoff conference, Colin Willemse op 10. Brilliant flyer vir player. Town. Ja. Guys, daai ou speel nee, Mac. Hy gaan definitief dopgehou moet word. Indien hy nie dopgehou moet word. En Die ons koker is terug, boys. En so Willie de Cooker. Guys, Mac, daai is 'n dangerous team, maar ook so in die kant kyk hoe hy 14 nou by Houston man. That's your guy. Jelly is terug. Wesley Spandiel terug. Dat ek dink ervaring het laasweek 'n baie groot rol gespeel Ja. op daai hoek. Roses het dit geweet. Dat uitgebuit en uitstekend gedoen. Hierdie week as hy terug op sy plek. But no offense Wie vir die- die vleuel wat laasweek gespeel het, maar as Ja, Pandiel daar was, was dit Ja, different. chance. Hy het goed Massive gedoen. difference. Hy het goed gedoen. Ek dink dit was Johnson. Ja. Hy Ek goed- en Johnson maar- was by wing. Definitief, maar ek stem Wees saam was met jou gemis. van die players is net daai ouens bring calmheid, man. Ouens het Chad Kleinsman in die middelveld daar vir Houston en dan het jy ouens aan die ander kant weet so Willie de Cooker. Daai ouens is dangerous en lethal. So jy kan daai game uitcheck 3 PM. Wie is daar? McNeil Grant. Daar by van Seilstraat. Maak om nog 'n span kies. Ek weet nie of ek op die span luister. So Robertson Town versus Houston live right here on NH Sports TV. 3 o'clock kickoff from Van Sail Street in Robertson. Hy is die graveyard, né? Hy is die graveyard. Die ding boys môre net voor ons aangaan na die ander fixtures toe. Wie gaan begrawe word môre? Want dis groot permutations. Kan nou snoep begrawe word in die graveyard? Gly en jy gly uit. Ja. Hy sal wat ek kan sê. Kan 'n snoek begrawe word op die graveyard? Hy's tough. Want as die bossie is in die begrafplaas nou, maar anyways, ons moet aanbeweeg na die next game toe van Reigns op Eagles by die huis teen Darling wat bietjie reis daar na daai warm plek toe, daai 4 warme plek toe en natuurlik Eagles second home game in 'n row. Hulle is die champions van die Noordweste. Groot pak slaag gekry verlede week, Japes. How do they fix it? Ja, nee, ek dink go back to what worked for you. And this is from all the teams. Go back to what worked for you. Vergeet van die ander manne. In so 'n game, my les as 'n coach is vat die goed wat jy weet jy het terrible gedoen, gooi dit weg. But go back to the stuff that worked for you up till now, which was forward dominance, massive in the midfield, Simon en Glovu, daai tipe manne, 8ste man, Koeglenberg. So I will think go back to your strength en net vandag Mamre speel nie goed op die oomblikie want Prince of Wings kry nie bal nie. Ja. Hy kry nie bal nie. So So in the die same geval thing here.
kry daai manne wat gevaarlik is, laat hulle Slaan. die bal kry. That's my two cents. En dan Darling se kan daar interesting move kyk as hy nommer 13 trajectra weer. Hy fly as wel 13. Dis nog 13 so man, né? Maar ja, ek dink dis die ervaring agter in die agterlyn. Daai man, los uitstekende speler. Hy kan ook 'n dodelike grabbertjie deursit en die manne laat omdraai. But 13 is a defensive player. Yeah, he's gonna have to call the defense. So Llewellyn is the threat. Ja. Lewis, hy het so nou en dan sy skouers ingepak Saterdag. So hy gaan maar weer hy skouers moet inpak. But also what Earl does well, hy shadow, hy speel, hy praat, hy bring die manne in die inside, hulle het double hits in, hy koop tyd. So daai is wat ek sy rol daar sien. JP, jy sê nou dat jou 13, jou defense feel basically organized. Nou kyk nou die shuffle in die Darling span. As dat die 13 speel nou fullback. So hy het nou meer tyd van agter af om te kan sien wat die opponent eintlik doen en om daai defense daar voor hom uit te sit. In die kring sê, man, luister, dat en dat, ek sien dit. Want jy het gewoonlik net daai paar sekondes en jy moet vinnig react. Nou het jy tyd. En daar's een naam, Raul Daniels, hy is gevaarlik. Ja, dit is 'n hele mix van die 15 speel 14, die 10 speel 13, die 13 speel 15. Baie versatile. Klomp utilities daar so, né? Want daai gaan 'n heck of 'n game wees, nog 'n 5 o'clock kick-off in op Eagles Park in van Reinsdorp. Ons moet nog gaan vinnig na die laaste fikse toe en ons het gechat of voor ons begin het. Ons dink dis die game van die naweek. Van die is reg of weg. En die game is al die pad. Daar by Chantal van 'n vent se Saldanha Bay. So die gaan 'n riller wees op die Transnet Saldanha Bay stadion. 3 uur is daai kick-off en mense, dit gaan 'n stryd op stryd wees. Mac in Saldanha op die baai, op die trek soos ek noem hy plekkie trek man. Van 'n Transnet Saldanha Bay stadium. Big permutations. Wie ever hier verloor is nie eens hier verby. Ek het maandag aan gesê dit is 'n game wat leeg geblaas het. Die 2022 super uit Easter tournament finaal. Hè? Waar die man moes altyd fly op sy geel kaart kry. Ek kon kom die stats uit. Hoekom? Ek dink dit was Colin Willemse hy was een van die fly-ups. Maar nee. Lee, sê vir ons. Die eerste maand gaan. Die man onthou net ou Jacquin Jansen vir Saldanha Bay. Ja, big one. Daar gaan messe wees. Ryan Julie speel goed. Maar hier gaan ons daai ekstra bietjie wat Jacquin na die span toe bring. Gaan experience maak. Gaan die saak maak. Daai experience, daai klomp caps wat hy ooit in 'n provincial side as 'n flyer. Maar kan ek by? Roses sal voel. Ons steek tussen die lug, ons het nog laas hier gewen. Ja. So ons het gou dit voor. Maar Ryan Julius kan vir jou van enige plek afslag. Baie toe. Daai is die ding. En hy's links. Ja. En hy's belangrik, hy left-footed kickers. Oh yes. So it gaan weer help met die exit play. Guys, this is going to be a test match. Luister nog my baie mooi. Penalties test match. Jacquin Jansen. Die kommunikasie van 'n team, dis sy primêre rol en dis wat die ouens baie goed doen. Roses baie aanvallende span, offload game, man of the match, Solomons laas week. Maar Saldanha baie veranderings gemaak. Ek sien vir Ati Magwala wat hulle gebruik as 'n hakker. Hy's op die flank. Johan Lou terug in sy posisie op stit. Brent Manuel op die bank. Mikael Hansen baie goed gedoen laas week. So daai tipe goed, it's gonna be a test match. Daar in die wind. Daai wind daar so as hy wind pomp. Kyk hier so dan is dit 'n saak. Ja, sien jy het mos my nou klomp vrae gevra sover. Come on nou. So nou wil ek die coaches 'n vraag vra. Vorige fixture, die Darling game. Ja. Al twee kapteine was op 13 geweest. En nou is al twee kapteine op 2. How influential is a captain when he's leading from the back? And how is he influential when he's leading in the back? I don't think for me it's not really about where he is. Leadership in general is just you are the born to do this or you're not. If you look at most of the clubs, you'll find their captains in the forwards because he's in the mixer, he's in the oven. He's very dirty werk gebeur. Ek dink dit depends on your player profile. Daai is wat ek kom nog daar, maar okay, thanks. Maar want ek wil nou net sê dat ons praat so baie van player profile.
You know, you need to look and see who's the leaders in your team. It doesn't really matter if he's the 1 or if he's the 15. You know, at the end of the day, your player profile will dictate who's going to lead. Because who's the guy that manages the rest better? Daai tel baie vir 'n kaptein. Because how you hoe referee approach is key. Your approach is key because Lee, as ek na jou toe kom en sê, "Mr. Ref, nee man, hoekom moet ek so geblaai? Hoekom wat gaan hier aan man?" Dan moet jy maar gaan shower, ja. Dan is dit shower time vir jou as kaptein ook. Hy's om 'n team holding straight away. You know, how you approach the ref, how you see the game, how you the mutual respect you need to have, and I would say your man management skills is important, your people skills. That's what you look for in a leader. Mac? Okay man, nou sit ons as hier met die vorige was altyd in die backline. Die penalty is hier, backline lê daai kant. Nou hy moet nou kom luister, waarvoor is daai? Hy moet daai kant van aanloop tot die wat was daai? Okay, weer terug. Die penalty is hier. Elson Davids of die van Joshua staan net op. Wat was daai? You know what the advice would be, JP? Walk with the referee from the penalty to where they kicked it out for the line. Ek weet, Boematel, ek sien hier ons foon wat bereid, Boematel sê hulle gaan ons afsit. Maar voor hulle ons afsit, before the game guys, you have a plan. Hier, as ons hier is, gaan ons skop. As ons hier is, gaan ons speel. So if you have a penalty, en ek sien nie baie span in die Boland doen nie, jy kan nie haastige besluite maak, raak rustig. Wat doen ons in die eerste line-out op die 10? Ons skop dit uit, ons die 5-man lyn staan klaar. Irrespectief van waar die kaptein is, here it's going to be a set-piece game. It's going to be a forward-dominated game. So die kaptein speel 'n groot rol. Louis Llewellyn aan massive layers. That's why they are there. And you spoke about the character, the leadership. But Divan Joshua, Alshon Davids, Divan Joshua druk so baie 3 jaar. Alshon Davids, massive verskil gemaak die week. Hy het 'n bietjie in die stoutstoel gaan sit. But I think that is where the game is going to be won. Is daar onder die comparison. Saldana, Roses, groot, massive game, massive permutations as well. But yeah, that's it for us looking through the fixtures and the team sheets. We're going to be back in just a little bit. Before we say goodbye, we need to first say thank you to our kit sponsors, Umbro. Who are we? We are the alarm at 4:30 a.m. We are practice before school and after work. We are fitness goals. We are goals. We are focused, balanced, relentless. We are real, and real sees real. We are you. Yeah, we're back. It was a Take Town and Umbro ad. It is Geesbou on a Friday night. The Sanlam Boland top 12. I'm looking forward to a brilliant round of fixtures. We just checked out the teams. We checked out the permutations. We spoke about the permutations, but now we need to focus on something else. Now, just before we wrap things up, I want us to just unravel the context behind what happened on Saturday. I was baie negativity oor wat Saterdag gebeur het op daai veld by Safcon, veral vir jou persoonlik, McNeil. Yes. En ons as jou mates, as jou broadcast colleagues, ons het jou back all the way, maar geef ons 'n bietjie konteks oor wat die situasie was dat jy moes op die veld gaan vir hy onderhoud. Wel, as jy dat wat ons doen as 'n diens, as ons werk, so per opdrag ons wil die kompetisie uniek maak en iets nuuts probeer en per opdrag aan my baas, het my baas vir my geopdrag om sodra daar 'n 3 gedruk kan word en ons het actually gewag dat dit gaan aan die kant van Young Hamiltons wees. Ons het gereed gestaan. Hulle was op die aanval. Dat ons die persoon wat die 3 gaan druk, gaan interview. En dit kom nie van my baas nie, maar van bo af. So ons het 'n opdrag gekry en ons het gereact op die orde wat aan ons gegee was. Maar Paul my gaan kuier agter die lyn en ek is baie vinnig op dit. Ek moet alles time
moet nie interfereer met Julius wat gaan skoppie en ek moet klaar wees voor Julius klaar geskop is. Ek het die een vraag gevra en hy het geantwoord. Ek was op pad om die tweede een toe ek sien. En toe ek nou die interaction het ek dadelik net soos almal kan hoor. Dit was 2 mics, niks het ek verder gesê nie, maar ek het weer eens 'n opdrag. Ja, die there was an opdrag was instruction. gaan ek. There was an instruction from above. I just want to bring Lee in before I kind of wrap things up here from a referee's perspective as well. It's obviously a shock to you guys that you see somebody walking with a mic and he's on the field. I mean, it's not something you expect to happen. Just like you didn't expect what happened on Saturday. Dis al ek dink jy praat die waarheid daar en ek voel dit vir my vriend hierso. Maar ongelukkig het Gabriel wat op die dag die skeieregter was ook korrek opgetree. Because daar was niks deur vir hom gegee nie. So ek vra maar namens hom vra ek hom verskoning. So but if the instruction come from above and unfortunately we have not been briefed about it. So but Ik denk like it's literally everybody wants a great product. Yeah. I mean, you were spontaneous, you were there, and obviously in your spontaneousheid het jy 'n stelsel gehad hoe jy dit wil gedoen het met Neil. Skeieregter iets gevolg en daar was net basiese miscommunicasie cause from our side. Nou praat ek van ons almal, al die streamers. We are here to push a product. Net soos mense dink, wat praat ek en dra? We are here to give you entertainment. Yes. We are here to give you quality. So the same with that, en obviously die skeieregter was nie gebrief want dit was nie kompetisie reëls en die knockout moet dieselfde bly. So I think merely a miscommunication, a glimpse, en dit goed gebeur. Yeah. But now how are we gonna bounce back? And the bounce back is, kom ons support mekaar, weet jy wat? Ek gaan huis toe gaan, ek gaan myself voorberei vir Rose Sultana, ons almal het wedstryde, die skeieregters berei goed voor. So kom ons support mekaar. Yes. As goed gaan nie en die stream is 'n bietjie tyd, dis moeilik, ons is frustreerd, my span speel as 2 minute oor die ding hak. Ons verstaan nou. But when you receive good service, look at somebody's character and credibility over a time period. Yeah. You can't judge somebody based on one moment. Because if we must be judged on one moment, dan gaan nie een van ons hier sit vanaand nie. So vir my, ek is altyd die ou wat so 'n klip hard deur die muur hardloop, is okay, ek kan dit vat. But we are here to give you a quality service. And for us, it's not always easy because we need certain information to give you the quality. Maar ons is hier, man, is een land, is Boland. Ons wil lag, ons wil dit geniet. I mean, the streams has been good, the numbers has been good, the product is going well. So, let's stand together. Kom ons hak in. En ons laat vertrouw weer homself. And yes, there's guidelines, there's rules, and it's not lessons, it's lessons. Ons leer. Yeah. Maar kom ons is hier vir mekaar, kom ons hak in. And let's make this product better because it's been 3 weeks. But guess what? There's a couple left. Daar's nog semifinal, daar's nog finaal, daar's nog Wellington. Die dinge moet nog rukkie buite. But we need, ek het vir jou nodig om op jou beste te wees. Die ref moet die beste call maak. Daai 'n keyboard warrior daar by die huis, jy moet nou en dan 'n goeie comment sit. Hoekom? Because if I'm just being broken down, how am I going to stand up tomorrow? Come on. Verstaan, so dis van my kant af, ek is nou 'n bietjie in 'n moeilike situasie, hoër vlakke gewees, but you need the positivity. Jy kan nie net die hele dag op jou kop gekap word nie. Hoe gaan jy voel as jy die hele dag op jou kop kap? Jo, dan was klein nie stem. Ek enige wat jy wil by uitgou vir ons rap. Ek kyk almal se games. Ek kyk almal die ons games. En dan kyk ek so op social media. Daar is mense wat ook aan my stem. Wat miskien nou nie na jou stem luister nie. Maar daar is mense wat ook van jou stem, wat my stem weer vir hulle irriteer. Maar ek bedoel dat almal het hulle favorites, commentator, whatever. Maar op die einde van die dag sit ons almal ons eie tyd daar. Ons almal gaan uit, ons ry ver, ons sacrifice. Jy sit daar skief op 'n scaffolding. Hy's bou. Ja, nee, ek het al gekom met dit. Ons gaan nie nou op. Ek bedoel, jy doen dit vir gemeenskap, jy doen dit vir Boland, jy doen dit vir die Unie, jy doen dit vir die wind waai jou stem weg, maar jy is weer af volgende week. Strip so wap. Maar verstaan, so. Ek kry mense wat kom en hulle, maar ek het geleer, jy het nou weer aan bietjie man lekker opgelig en hy sê, kyk,
As jy gaan starten of gaan bly op elke common, dan gaan jy nooit bereik wat jy moet bereik. Die persoon gaat vir jou agterhou. Jy sal miskien nou in 'n sekere jaar baie verder gewees het, maar nou is jy eers by die eerste hurdle van jy het nou vasgekyk in die persoon se ding. So, vir ons as streamers en ons as commentators, ons moet mekaar oplig en dat ons mekaar encouragement. Verstaan, as ek sien Travee sê so man nou Ryan Julius se naam is Pietie. Moet nou nie vir hom op 'n social media ook gaan sê my broer. Verstaan? Daai is ook nou om dit nou aan te hits, maar sê kykie, staat jy bietjie jou 19 doen 'n bietjie moeite om die ouens te leer. En wat is die team se verkeerd is? Ek gooi dit in die lug. Daai ja, goeie punt. Guys, ek wil nie lank daarop ding nie, maar my ding is die criticism, it's good. Exactly. Verstaan, ek sou vir hy sou vir my sê, JP het oor Nant te veel gepraat. It's fine, ek gaan dit vat. Daar's 'n rede vir dit. Ek dink miskien moet ons toe hy conversation met hulle hê. It's the way, listen to me carefully. It's the way how you say something. Ek meen baie mense het my kontaknommer, hulle kontak vir my en is die kant en ek vat dit. Ek het 'n klomp mense, maar ek gaan nie heeltyd as ek sien Bruiten het gehak op die TV en dan gaan ek sê soos WhatsApp of so maar nou. Ek gaan sê jy kry gechat. Ek dis wat ek doen. So van my kant af, look, we don't want to make a big fuss about it. But kritiek is fyn en goed, maar ons is hier vir mekaar man. Verstaan jy? Ek het nog nooit vir hom afgebreek nie. Baie mense sê baie goed, but we building. This is the first time we work together tonight. Yes. En mense gaan nou lag en goed, but dis wat Boland vir ons skryf. This is a platform for us to add value. Want dis wat ons doen is. Referees add value as well. Yes. Exactly. As ek mag iets sê en ek weet ek het vir my na die X-teen geval het hy vir my 'n boodskap gestuur die Sondag. En ek het vir hom ook 'n boodskap gestuur in die week rondom die incident. En daar's iets wat ek gepost het op social media. It says that the moment we stop caring about civilization, that's the moment we lose our humanity. En die manier hoe sy karakter aangeval word is verkeerd. So daarmee stem ek saam. But once again, it boils down, we need to educate. And then it also comes down to a character test for you. Exactly. And look at you here. You bounce back. We all need to bounce back. Like Travee, you said it. Everybody makes mistakes, and I also want to tackle this issue because some of the streamers were attacked for the mistakes that they were making. And then there was a little bit of confusion between certain entities. En toen word ik ook geattacked van een kant af, but it was all in good faith, trying to protect all the brands, etc. But I want to give a huge shout out to Matsikama Club Rugby Live. 6 months in, started brand new basically, and they have to do. The Boland top 12 is massive, boys. We've been doing this for quite a while, so shout out. Yo, staff hier in die kombuis, it's sweet hier so. So, I want to give a big shout out to Matsikama Club Rugby Live and Harde Kohle as well, who's going to do a game tomorrow. They're doing Young Hamilton's Westbank, and then of course Matsikama Club Rugby Live will be entertaining you with a fun arranged up Eagles and Darling, and then of course Club Rugby Live. They've got Mamre and Delicious, and they've got that massive one, Saldana and Roses, which JP is going to be at as well. And then of course, right here on NH Sports TV, it's going to be massive. Ek gaan nie toe wees. Want is town en is Houston. I think JP has a biggest thing. Ja. No, but Kan jy my eens vra? Ja, okay. Gooi. JP, I want to wish you luck, strong for tomorrow, and may the wind blow in your face. But ik wil net terug aan coach Harsie. Ik het hulle gesê ek en jy is nou 2 jaar in. En ons kyk op na julle. Ek bedoel die rugby kennis wat julle het. Dat kom in experience. Jy kan nie dit koop nie. Jy kan dit nie gaan haal in 'n winkel of so nie. Dis die kennis en ons leer by julle en ek dink as jy open is vir leer, dan gaan jy dit ver maak man. Ja, but we also up to learning. Ons leer elke dag by julle. Ook ek kyk julle games en ek het aan die begin het ek gewone wat paraat. Bolle alles almal wakkie alles almal aan. Worry man.
Ik zet die video aan daar op die coachesgroep. Ik vraag Bola Gonari, wat gaat die aan? Ik druk play. Kijk hoe stootelaar man aan soos 'n Shoprite. Ik denk, yes! So, ik denk die man en zoiets. Guys, dat is brilliant. Die sê dit is brilliant, is entertaining. Ons kyk op na mekaar toe. Ons werk saam, ons is hier om mekaar te help. Ek bedoel Lucien is elke week by julle. Volgende week is hy saam met Matsikama Club Rugby Live. That's what we're here to do. We're here to assist, we're here to help one another because we have one big product that we want to take to the world. And the only way we can do that is if we actually work together. Because it's not just about the different brands, but it's about this massive brand, which is the Boland Cavaliers. And with that, I want to wrap up because there's one more game I didn't mention yet. It's the big one. Boland Park, Safcol, Bella Vista, also right here on NH Sports TV. Before I say goodbye, do me a favor and hit that like, share, and subscribe button all on YouTube, on Instagram, everywhere. Well, you can find us anyway. All right, and don't forget. Is my email address as jy wil stream dit. Alright, there's also top 14 and top 16 games tomorrow and it's going to be live on your world of superstars. I call these streamers because that's what you are. Like we said, we don't get our time back. We leave our families, we leave our kids behind and our time is our most precious currency that we have and we do this all for you guys. So show the streamers some love. Hit that like, hit that share, hit that subscribe button and I'm telling you, these boys are going to entertain you just like Lee will make sure that everybody is safe and sorted and sound throughout the day. Mac, thank you so much for joining us on the hot seat. Lee, absolute pleasure as always. Japes, lekker week, ons gaan nou die pad vat en Travee, julle twee moet organise vir hy bromance en hy podcast later. Yeah, of course, it's about that time. We got to say goodbye. Like I said, like, share and subscribe. If you don't know where the links are, bolandrugby.co.za, that's where you can find it all. Click on the clubs, yeah, you can go there now. Go to bolandrugby.co.za, click on clubs, and then you'll see streams. Once you click on there, all the games are going to be available for you. You click on the game that you want to watch. You can also multi-stream, and of course, that's if you have a lot of devices. And of course, don't forget, once again, hit that like, hit that share, and hit that subscribe button. From us here on the panel, and of course, our amazing sponsors, Sanlam, Vuma, Tekitown, Ambro, and I think we forget that Agrico is also involved sometimes. En as mense wat ietsie drink, Toza is ook involved. And you can also check out tomorrow because Tekitown is going to give away some massive equipment worth 7,000 Rand to the local communities. The home sides, of course, are going to be beneficiaries of that. From me, Urshiv, and the rest of the panel, we'll catch you on Saturday once again for wrap-up. And that's going to be live from Bella Vista and Safcol game, or just after that game. From us here at NH Sports TV, we would like to say thank you for tuning in. Once again, show us some love. Hit that heart button. We'll see you after the games. Guys, what is this? Yeah, today we're not gonna watch Dusky. Oh, some rugby kyk. What is the rugby now? Rugby is it? That is soccer balls. Is kom by die voet. Ja, is the rugby balls. Pass on. Just don't call me 1-2 step. Oh, okay. Okay. Boland man. Ouwens, kom ons gaan uit. Kom ons geniet onsself. En ons doen het vir ons plek. Julle is die toos van die gemeenskap man. Een man as een span. Sê my wie is jou span. Geesbou op 'n Vrydag. Game day op 'n Sarah. Die top 12 is 4 in vlam. Aan klub rugby jou gedaan. Vrede
down tot Berrydale supporters skree, let's play the game. Draai jou trui en wys waarvan jy gemaak is. Ons battle nou vir first place. Wys hulle wie basis. Voor die vletjie handvat. Die oomblik moet jy raak vat. Doen jou best as jy veld vat. Sê my wie gaan die kap vat. Is tyd vir jou span om hulle self te bewys in die top 12. Hier speel die Boland se bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te bring. Kom ons staan saam en ons skree saam vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan saam en ons skree saam, die top 12 is weer aan die brand. Is tyd vir jou span om hulle self te bewys in die top 12. Hier speel die Boland se bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te bring. Kom ons staan saam en ons skree saam vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan saam en ons skree saam, die top 12 is weer aan die brand. Ons trefeit in die top 12 vliegen. Kom en support net jou span met jou liefde hier in die Boland. Oh, hier in die Boland, yeah. Draai jou trui en wys waarvan jy gemaak is. Ons battle nou vir first place. Wys hulle wie basis. Voor die vletjie handvat. Die oomblik moet jy raak vat. Doen jou best as jy veld vat. Sê my wie gaan die kap vat. Is dit vir jou span om hulle self te bewys in die top 12. Hier speel die Boland se bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te bring. Kom ons staan saam en ons skree saam vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan saam en ons skree saam, die top 12 is weer aan die brand. Kom ons allemaal sing saam. Is tyd vir jou span om hulle self te bewys in die top 12. Hier speel die Boland se bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te bring. Kom ons staan saam en ons skree saam vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan saam en ons skree saam, die top 12 is weer aan die brand. Hallo? Hallo? Wat zeg je? De game? Ja, de game is lang al voorbij, Boeta. 2 uur geleden. Wat zeg je nou nog hier? Nou, alles wat van niks. Van niks. Vroeger opstaan, vroeger klaarmaken. Dan zit het tijd voor de game. Dat is jouw eigen skil. Game is klaar. Ga bij.